is daar julle en hier staan ek met Lindie. Lindie, van waar is jy? Hoi, ek is van Solidariteit. Ek is hoof van bemarking en kommunikasie by Solidariteit. Dis die besige mense gewoonlik, né? Wat is Solidariteit se betrokkenheid by vandag? So ons het eintlik gesê Solidariteit en Afriforum waar almal by mekaar kry vir een doel en dit is om vandag vir moedertaalonderrig te veg en vir teen hierdie Bela wet te staan. So ja, ons reël dit maar soos jy kan sien dis baie kasibosies, baie organisasies, die DA's hier, die Vryheidsfront is hier, Mos is hier. So is regtig soos almal is hier vir een groot doel en dit is om teen hierdie Bela wet te skop. Het jy idee hoeveel ander organisasies ook hande gevat het? 41. Hulle het gister 'n media konferensie gehad waar 41 organisasies geteken het om te sê hulle staan teen hierdie wet. Ja, dis fantasties. Wat is die doel met vandag? Ons wil eintlik net benadruk hoe belangrik Afrikaans is. Ek bedoel, saam met Afrikaans kom soveel ander dinge vir 'n mens, kultuur, waardes, geskiedenis. So en saam met dit moedertaalonderrig. Ek bedoel die navorsing het al gewys jy leer die beste in jou moedertaal. So hoe kan 'n Bela wet dit wegvat en kinders dit ontneem om die beste te leer soos wat hulle kan? Hoekom het julle die Voortrekkermonument gekies vandag? Ons moes deur baie logistieke reëlings gaan, so die Voortrekkermonument se roete was veilig. Die Voortrekkermonument is 'n vriend van die beweging, so dit was baie makliker om al hierdie te kon reël en ook hy kan massas mense vat. En hier is tog iets simbolies hieraan om vandag dit by die Voortrekkermonument te doen. Dankie Lindie, was lekker om saam met jou te kuier.